wat die Voortrekker Monument aanbetref. Of sal ek sê, die Geldmaak Monument, wil ek net die volgende sê, luister baie mooi, spit jou oor en luister wat ek sê. Dit is goed om jou geskiedenis uit te beeld en te vertoon, dit te onthou en dit op te pas, maar om die plek te verafgod, een kerk, een heilige grond daarvan te maak, is absoluut belaglik. Dit is niks anders as afgoderij nie. Jaarliks word daar geloftes gemaakt, terwyl Jesus Christus ons hart en duidelik vermaan om dit nie te doen nie. Ek wil dit weer sê, ek wil dit weer lees, luister hierso. Jaarliks, jaar in en jaar uit word daar geloftes gemaakt, terwyl Jesus Christus ons hart en duidelik vermaan het om dit nie te doen nie. Wat die son op die altaar voorstel is niks anders as songod aanbidding nie. Jesus Christus het nooit daardie opdragte gegee nie, my vriend, vriendin. Nooit het Jesus Christus daai opdrag gegee nie. Dit vereer valse gode. Ons vir jou, Suid-Afrika. Ons sal antwoord op jou roepstem. Ons sal offer wat jy vra. So jou land, jou grond, jou vlag, jou volkslied, jou identiteit, jou volk, jou taal, is jou God. Dit het absoluut niks met Godse koninkryk uit te waai nie. Toch is daar mense wat meer as bereid is om mekaar aan te val, sleg te sê, te verneder en selfs te vermoor vir dit waarin hulle glo. Dit is niks anders as wereldse optredes, wereldse mense nie, dis absoluut die waarheid. Alles gaan oor propaganda, alles word opgeneem, afgeneem, die hele wereld moet sien hoe goed hulle is. Is dit die waarheid nie? Daar staan geskrywe, hoor die woord van die Here. Daar staan geskrywe, Jakobus 4:4, weet julle nie, julle ontrou is, dat vriendskap met die wereld, vyandskap teen God is nie. Wie vriend van die wereld wil wees, wys daarmee, dat hy 'n vyand van God is, absoluut, absoluut die waarheid. Jy kan absoluut niks op hierdie aarde veraf God, jy gee nie om of het jou vrou, of jou man, of jou kinders, wat het ook al is nie, jy kan niks, as jy 100% in jouself gesterf het, 'n warm Christen is, dan beteken niks in hierdie wereld niks nie, dis alles in Gods hande, jy doen het wat God vir jou sê om te doen, en ek sê vir jou, dis niks anderste as afgodsdienst, as afgoderij nie, definitief, wys daarmee dat hy 'n vyand van God is. As daar kos, komberse en klere uitgedeel word, dan word alles afgeneem en opgeneem oor sosiale media versprei. Hulle is die barmhartige Samaritane, die beste van ons volk. Dit alles terwyl die Bybel ons leer dat die linkerhand moenie weet wat die regterhand doen nie, sodat julle goeie daad verborge kan bly. Jou Vader wat sien wat verborge is, sal jou beloon. Maar vir julle is alles 'n show and shine. Julle het klaar julle beloning gekry by mense wat julle beeld blaas op sosiale media. Jakkels prys sy eie ster. Dit is niks anders as dit nie. Ons voorgeslagte is vrot van Vrymesselary, wat niks anders as afgodsdienst is nie. Hoor julle wat ek vandag vir julle sê, ons voorgeslagte is vrot van Vrymesselary, wat niks anders as afgodsdienst is nie. Sien julle hoe lyk dit hier buite? Sien julle as julle rondom julle kyk en nuus aan sit, kyk hoe lyk dit hier buite? Sien julle hoe gaan dit? Moenie kwaad wees vir die ANC of vir die MP regering nie. Moenie kwaad wees vir swart mense of vir bruin mense nie. Moenie kwaad wees vir oud president meneer E.W. de Klerk en al sy besluitnemings nie. Ons het onsself in hierdie gemors ingelewe. Hoor jy wat ek vandag vir jou sê? Hierdie is geslagte op geslagte, generasies op generasies, 'n blaatante afvalligheid van die egte suiwer woord van God. Ons het onsself in hierdie gemors ingelewe. Ons is en ons was verantwoordelik vir ons eie val gewees. Gaan kyk bietjie. Gaan doen bietjie navorsing. Jy sal skrik. Ons is vrot daarvan. Dis 'n Vrymesselary. Tot vandag toe speel hierdie geheime organisasie 'n massiewe rol in die verval en agteruitgaan van Suid-Afrika. Hulle manipuleer al die gebeure binne ons land. Die regering, die leiers, die markte, die ekonomie, alles. Ons is maar net die sakkers van al hierdie bose planne en vedettas. Hulle voel absoluut niks vir jou of vir jou familie nie. Kom, ek vertel jou gou iets. Vir hulle is jou geld,
Jou ondersteuning, jou maandelikse bydraes aan baie mentjies belangrik sodat hulle 'n killing van 'n lewe met jou geld kan voer of kan hê. Hulle groei op die leens van alle tye. Ons staan op vir julle. Ons kyk na julle belange. Ons doen self. Vertrou op ons, die mens natuurlik, hè? Vertrou op ons. Vertrou op ons, vertrou op die mens natuurlik, nie op God nie, vertrou op ons. Ons kan alles beter maak. Hoe belaglik kan jy nie wees nie, hè? Hoe belaglik. Ons mors ons tyd. Ons speel kerk. Ons geloof is kragteloos. Hoor wat ek vandag vir julle sê. Die Bybel is doodgepreek, doodgepraat. Dit het in 'n godsdienstige ritueel verander. Dis absoluut die waarheid. Ons mense praat en tree op soos dwaase. God se Heilige Gees is nêrens te sien of te hoor in ons optredes of propagandas nie. Die Satan lag julle almal uit. Om die waarheid te sê, is hy besig om julle almal op te lyn vir 'n absolute groot val hier buite. Alles net 'n kwessie natuurlik van tyd. Sonder God is julle absoluut gedoem om tot 'n val te kom. Net tyd sal leer. Wie ore het, moet luister. Die Vrymesselaars het hulle self op alle vlakke in die samelewing kom inwurm. Dis absoluut die waarheid. Hulle weet wie hulle is. Hulle die wat van hulle wat na my kyk, hulle weet van my. Kom ek vertel, hulle weet van my. Hulle weet wie hulle is en God weet ook wie hulle is. Baie baie belangrik. Kyk maar na al ons politieke partye en leiers. Jy sal skrik wat rondom jou aangaan. Tyd om wakker te word. Pas op vir die wolwe en skaapklere tussen ons. Daar's baie van hulle hier buite. Dis absoluut die waarheid.